Goeiedag en welkom bij Rhythmia Online. Ek is elke keer opgewonden wanneer ek en jy so ontmoet en soos ek elke week hal soos 'n vashakplaat klink, ons het in persoondienste. So kom asseblief, ons kan nou 'n klomp mense by mekaar kom, protokol nog steeds volg, maar het is so lekker om as geliefdes en as gelowiges saam by mekaar te kom en die Here te aanbid en sy naam so te groot te maak en te verheerlik. Maar kom ek bid vir ons en dan het daar ook 'n paar afkondigings wat ek net daarna vir ons sal deurdraf. Hemelse Vader, dankie dat ons hier vandag by mekaar kan kom. Dankie dat ons kan weet, maar U is by ons, U is saam met ons. Here, elkeen wat hierna kyk is op 'n ander plek in hulle lewe, nie net geografies nie, maar ook emosioneel, fisies, intellektueel, geestelik. Here, mag ons vandag U stem hoor. Mag ons vandag oop wees vir dit wat die Heilige Gees in ons wil openbaar en mag ons werklik net vrede vind. Mag ons besef die geskenk wat U vir ons gee. Ons dank U in Jesus se wonderlike naam. Amen. Nou voor ons oorgaan na die aanbidding toe, wil ek jou herinner, daar's 'n klomp goed wat in Oktober maand gebeur. Ons het hierdie week ons gemeente se 7de verjaarsdag gevier en ons prys die Here daarvoor. Dis net die Here wat dit kan doen en ek sê altyd ten spyte van mense, doen God dit nog steeds wat hy hier soveel dinge doen en groei bring en net herstel bring en ons dank hom daarvoor. So ons is bly jy's deel daarvan, maar daar's 'n klomp goed wat gebeur. Ons belydenis groep, lê belydenis af volgende Sondag die 24ste en dis regtig 'n groot geleentheid. Dis 'n buitelugdiens in die aand 6:00. So asseblief kom woon dit by. Jy al ken jy nie een van die belydenis kandidaat of katkesant en jy kom net en kom deel in die vreugde van jong mense wat sê hulle gee hulle lewe vir die Here. So dis die 24ste, die naweek daarna is ons groot afsluitingsnaweek waar ons die 29ste saam met Bok van Blerk kuier. Daardie kaartjies is ongelukkig uitverkoop, maar ons sien uit om die van julle wat dit wel gekoop het saam met ons daar te kuier en die dag te geniet, maar dan die Sondagoggend het ons net een diens in die inpersoondienste, dis 9:15 en dis by Crawford College op hulle veld in 'n tent 9:15 die oggend, so dis dieselfde tyd as wat hierdie gaan gebeur en dan het ons ook daardie aand 'n aanddiens, 'n aanbiddingsaand, 'n lofprysingsaand 6:00 waar ons die Here gaan loof en prys ook in dieselfde plek. So dit gebeur nie waar ons gewoonlik by mekaar kom nie. Maar let daarna op, kyk na ons webtuiste, volg ons daar en ons gaan al die inligting vir julle daar gee. Maar vir nou oor na Anshin en die musiekspan en kom ons prys Here, kom ons dien die Here vir 'n verjaarsdag, vir 7 jaar van genade. Miskien net vir hierdie dag. Miskien kan jy net in hierdie volgende uur sê hoor ek wil net hierdie volgende uur deurkom. Prys die Here want ek en jy is hier in sy naam saam. Kom ons sing saam. Die aarde staat er vol kracht.
Almachtige, ek sal sê, die Heere is my feesten. Ek sal sê, die Heere is my toevlug en kracht. My God, wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die grote naam, die wat gloe, sal die nooit ooit beskaam. My God, in wie ek gloe, op wie sal ek vertrou? In donker tye, as geloof en hoop getoets word, alles wat bekend is in een oomblik verdwijn. Bly u getrouw, ek sal sê, die Heere is my feesten. Ek sal sê, die Heere is my toevlug en kracht. My God, wie ek vertrouw, is my God. Die wat gloe, sal die nooit ooit beskaam. My God in die ek gloe, op die sal ek vertrou. Is my God, ek vertrou die grote naam. Die wat gloe, sal die nooit ooit beskaam. My God in die ek gloe, op die sal ek. Halleluja, halleluja, halleluja. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrou? My God. Sien my vriend, staan hier van nooit, ek wil.
Kom ons bid saam. Heer, hierdie woorde klink so eenvoudig, let it be Jesus. Maar dis al hoekom ons by mekaar kom. Dis al hoekom ons hier is vandag. Heer, die lewe is gejaag en al soveel dinge en plekke waar ons moet wees en dinge bereik en goed, maar as ons het sonder u doen, is ons klinkende simbale. Bereik ons niks en dan soos om teen 'n wind te stuur en ons kom nie vorentoe nie. Maar saam met u is haar guns, saam met u is haar Seen, saam met U is daar soveel dinge, en al is het moeilik in hierdie wêreld, Here, weet ons, ons is meer as oorwinnaars, saam met U. Mag ons vandag ook U hartklop hoor, mag ons ook vandag U stem hoor. Mag ons vandag net vrede en troos vind, in dit wat U vir ons kom sê. Here, U is groot, U is almagtig, U is in beheer, en dankie dat ons met enigiets, net soos ons is, na U toe kan kom. Maar wanneer my lewe, wanneer mense oor dit skryf, en elkeen van ons, wanneer mense oor ons praat, wanneer mense met ons werk en saam met ons dinge die lewe doen, mag het altyd wees oor u. Mag hulle altyd oor u praat en mag u al die eer kry. Ek dank en ek eer u, dat ons u so mag gaan bid, in Jesus naam. Amen. Nou, ons is besig met 'n reeks oor geskenke, en soos ek al soveel keer gesê het, ja, geskenke,
Dit is nie iets wat kersreeks wat vorentoe gekom het nie. Ons is hier besig en daar is geskenk in alles. Hierdie vorige twee weke het ons gesien die geskenk van genade en dat het 'n geskenk is. Nou vir van julle is hierdie geskenke ooglopend. Jy sê ek het nog altyd geweet en is bevestigend. Vir party is dit 'n nuwe openbaring wat sê wow, ek het nog nooit so daaraan gedink nie, maar die geskenk van genade is elke dag opnuut. En dis wat het so wonderlik maak, so krachtig, as ek en jy weer besef, wow, dit is 'n geskenk dat God genadig was teenoor my en my sondes, dat hy sy seun gestuur het, dat hy gesterf het, my sondes vergewe het en opgestaan het uit die dood en daardeur die dood oorwin het. Kan jy sien hoe opwindend is dit en hoekom dit dan wel 'n geskenk is? Nou vandag praat ons oor iets en jy het dit al reeds gesien op die skerm wat jou eintlik so 'n bietjie sekwe siekte gee. Jy sê kan nie wees dat hierdie vandag se boodskap is nie, maar vandag se titel en ons geskenk waaroor ons vandag praat is pyn. Nou, ek weet, pyn kan nie 'n geskenk wees nie. Dit klink nie soos 'n geskenkie, dit voel nie soos 'n geskenk nie. En die probleem is met pyn is daar soveel verskillende tipes pyn. Iemand wat nou 'n toets gedryp het, daai pyn, daai verskillende pyn is vir hulle ergste hulle wêreld verval. Dan sal mense wat fisiese pyn het, wat net sê, hoorie, maar ek kan nie verder nie en daai pyn is erger. Iemand wat die pyn van dood beleef het. Sien, daar is soveel verskillende pyn en dit maak seer, dit maak het dat ons amper vir ander seer maak, want jy sê, soos die Antistini, en agter elke man sê het altyd vir Bruce Beyers sê, Bruce Beyers, jy ken nie my pyn nie, en dis hoe ons voel, ons ken nie mekaar se pyn, en ek wil van die staanspoort af sê, ek is nie 'n kenner op pyn nie. Ek kan vir jou sê, vandag is hopeloos te kort om in 30 minute te probeer 'n titel en 'n tema saam te vat, 'n gesprek te probeer uitlaat. Ons gaan vandag net na een deel van pyn kyk. Dan sien hierdie is 'n reeks op sy eie. Hierdie is 'n jaar se preekmateriaal om te sê, maar kyk na die verskillende tipes pyn. En vandag al wat ek jou vra is, laat die Heilige Gees jou oortuig oor wat met jou pyn besig is om te gebeur. Waar God vir dit wil aanspreek. So baie keer luister ons na iets en dan sê ons, ja, maar jy sê nou so, maar wat van hierdie? En dit kan vandag baie keer gebeur en ek vra dat jy en ek hoop, jy kan vandag net by dit bly. Verskillende type pyn, emosionele pyn. Emosionele pyn waar ons net soveel hartseer en pyn beleef, verwerping beleef. Jy het vra oor hoe mense jou sien en hoe sien jy mense. Jy het had soveel goed in jou lewe gebeur wat emosionele littekens gelos het. As kind het dinge met jou gebeur of miskien as groot mens in werksomgewing het hoe hulle jou hanteer het en jou soos 'n niks werd laat voel het. Daar is soveel plekke waar kan jy pyn beleef. Dan sal fisiese pyn soos ek gesê het, waar kanker besig is om jou liggaam weg te vreet of een of ander siekte. Een of ander verslawing besig is om jou af te breek, stuk na stuk na stuk, en jy sê, maar ek doen dit juist om die pyn dowwer te maak en minder te maak. Sien, daar is soveel fysiese pyn in hierdie wêreld. Ons sien dit met die moord en die doodslag, en daar is soveel goed wat gebeur wat daai pyn wees. Dan sou ek geestelike pyn. En jy sê geestelike pyn, ja, waar mense ongelukkig in gemeente seer gekry het. Waar dominees en pastore goed gesê het en hulle het net na 'n deel van het moontlik geluister en dan dink jy maar dis wat jy ou gesê het en vandag is al ook daar die gevaar dat jy net na 'n deel luister en dit jou wêreld maak. Daarom vra ek dat die Heilige Gees vir jou vandag hierdie boodskap tuisbring. Maar ons het geestelike pyne. Ons het ook partykeer doelbewuste, doelgerigte geestelike pyn wat ek sê, maar ek vas iets. Ek gaan ophou eet van hierdie goed vir 'n tyd want ek wil nader aan God kom. Ek wil meer bewus wees van sy teenwoordigheid en dit bring hongerpyn en 'n klomp goed. So 'n klomp verskillende tipe pyn. Vandag soos ek sê, gaan ek myself nie uitgee as 'n iemand wat absoluut die kennis het van pyn nie. Maar is altyd goed om na iemand toe te gaan wat wel pyn ken, wat wel geweet het hoe pyn werk en weet hoe pyn werk. En hoor net hierdie gedeelte, as ek en jy na Jesus toe kom, dis hoekom ek en jy vandag hier by mekaar is, ons het daai lied gesing, Let It Be Jesus, laat Jesus vir jou verduidelik wat pyn in jou lewe beteken, hoekom daar is al hierdie goeters, dit wat ons vandag hier bespreek. Maar hoor net wat skryf hulle oor Jesus, 'n profesie oor hom, en toe hy gekom het, het dit precies so gebeur, Jesaja 53 vers 3 tot 5. Hy was verag en deur mense verstoot, 'n man van lyding wat pyn geken het. Iemand vir wie die mens die gesig wegdraai. Hy was verag, ons het hom nie gereken nie. Tog het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra, maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. So ja, Jesus het fisies die hoogste graad van pyn en lyding beleef.
Maar daar was ook emotionele lijnen. Leiding van, ek moes my goddelikheid prys gee en mens word, ek moes onskuldig sterf, emotionele leiding en pyn van, my beste vriende het my verraai, die mense die naaste aan my, het my met 'n kus weggegee aan die vyand. Sien daar soveel pyn hierin. En vandag kon baie maklik gewees het, en dis miskien in 'n gemeente waarin jy was, hulle het vir jou gesê, weet jy wat, Jesus het seerder gehad as jy, so kom oor, het bou 'n brug. Moenie met jou kom oor my pyn, ek wil nie aan luister nie, drink jou pilletjies, gaan dit aan, maar dis nie wat vandag hier gebeur nie. Vandag kan ons sien dat daar ook 'n geskenk in hierdie boodskap is. Dat daar 'n geskenk opgesluit is, maar wanneer ons pyn so verblindend is, so seer is, sien ons dit nie raak nie. En ek wil jou uitnooi, bly asseblief kyk en luister tot aan die einde toe, want jy kan miskien nou 'n gevolgtrekking maak en met my in jou kop stoei, maar ek wil jy moet laat die Here vandag met jou praat. Sien, pyn is deel van ons lewe. Pyn gaan nie weggaan vir hierdie kant van die gordyn nie, aan hierdie kant van die aarde. Solank as wat daar aarde is en mense is, gaan daar pyn wees, gaan daar seer wees. En dit het in hierdie wêreld ingekom as gevolg van sonde. En vandag, soos ek sê, soveel gangetjies, nou kan ons afgaan oor wie se sonde. Sonde het pyn deelgemaak van 'n wêreld wat eers mooi en skoon en rein was. Nou hoor net in Genesis 3 vers 16, jy sal bekend wees met hierdie stuk. Het sê vir die vrou het die Here God gesê, ek sal jou baie swaar laat kry met jou swangerskappe. Met pyn sal jy kinders in die wêreld bring. Na jou man sal jy hinker en hy sal oor jou heers. Vir die mens het die Here God gesê, omdat jy na jou vrou geluister het en geëet het van die boom waarvan ek jou verbied het om te eet, is die aarde deur jou toedoen vervloek. Met swaar kry sal jy daaruit 'n bestaan maak, jou lewe lank. Die aarde sal vir jou dorings en dussels laat uitspruit en jy sal veldplante eet. Net deur harde werk sal jy kan eet, totdat jy terugkeer na die aarde toe, want daaruit is jy geneem. Stof is jy en jy sal weer stof word. Daar het jy dit. Dood, siekte, gebrokenheid, hartseer, pyn, alles het gekom as gevolg van ongehoorsaamheid. Adam en Eva het verbode vrug geëet. Ons ken die stories. So van die begin van mensdom was daar pyn. So ek en jy kan leer by ander mense. Ek en jy kan terug aan ander toe en sê, hoe het julle hierdie pyn hanteer? Ek weet jy gaan hierdie selle pyn of min of meer dieselfde pyn. En ons kan by mekaar leer. Daar is soveel keer wat ek net vir mense sê, ek kan nie eens verstaan waar jou pyn is, hoe jou pyn is nie, want sien, ek is nog nie daardeur nie, ek kan probeer verstaan, en ek kan vir jou hierdie deel uit die Bybel gee, maar jou pyn het ek nog nie beleef nie, en daarom kan ek nie ten volle verstaan, waar jy gaan nie. Sien, een vraag waarmee die meeste van ons sukkel, is hoekom pyn? Hoekom moes al pyn wees? Hoekom moes Adam en Eva ongehoorsaam wees? En hoekom moes hulle die vrug eet? En hoekom pyn? En daai vraag gaan ons nie vandag beantwoord nie. Inteendeel, ek gaan nie eers die vraag probeer beantwoord van hoekom jou pyn spesifiek is nie. Hoekom het jy iemand aan die dood afgestaan? Of hoekom het jy daai fisiese pyn? Hoekom het jy daai skeet? Hoekom is daai ledemaat nie meer lekker nie? Hoekom is die oë nie meer goed nie? Of die ribbietjie seer? Ek kan nie vir jou sê hoekom dit met jou gebeur het of hoekom jy tans pyn beleef het nie. Wat ek en jy vandag probeer hoor, is dat daar geskenk is. Dat wanneer die pyn my en jou so verblind, dat ons oë begin oopmaak en sê, maar hier iewers en hier gaan 'n geskenk wees, en dit is nie noodwendig in die pyn nie, en ons gaan later by dit stilstaan. Sien, pyn is deel van ons lewe. Maar hoekom is daar pyn? Nou, hierdie is fantasties, en hierdie is meer op 'n fisiese vlak, maar as jy bietjie navorsing gaan doen, dan besef jy net hoe groot en almagtig God werklik is. God het pyn in ons liggame laat gebeur, hoekom? Sodat jou liggaam vir jou kan waarsku, daar's fout. Pyn is 'n alarm wat vir jou liggaam sê, iets is nie reg nie, iets is verkeerd, jy het miskien riem en rad bygewoon, bietjie gedraf of fiets gery, vandag voel jy 20 jaar ouer of miskien 10 jaar jonger, en jou liggaam sê, okay, iets is nie reg nie, hier's inflammasie in die knie of 'n laarig, want jy het te veel, die liggaam sê, daar's seer. Nou ek weet, hierdie is goed wat ons ken, maar dit is so wonderlik, pyn stop jou en my om verder seer te kry. Sien, dis wat pyn doen. Pyn stop my en jou en sê, wag 'n bietjie, jy kan nie aangaan met hierdie nie, want dit gaan verder skade bring. Interessant, in die Bybelse tyd was melaatsheid 'n baie groot ding. Nou kan jy dink daardie emosionele pyn, want jy word verwerp. As jy melaats is, gooi jy uit die dorp, jy mag jy in die stad kom, jy bly buite kan die mure daarop, hopies gaan jy maar dood. Maar die ding van melaatsheid, en as jy kan daarop gaan oplees, maar die kommentaar sê, wat melaatsheid doen is, dit maak jou senuwees dood. Met ander woorde, op 'n stadium, jy het pyn, maar op 'n stadium het jy glad nie meer pyn nie.
En dis waar die verrotting van die lichaam begin inkom. Jy voel nie meer pyn nie. So ouens het met hande in kole gekrap en dan het hulle hande verbrand en die son het hulle verbrand want hulle kon nie eens meer voel die pyn van die son nie. Hulle het goed gebreek en het nie eens agtergekom nie want sien daai senuwees is nie meer daar om te sê hier's iets fout nie. En dis hoekom het so siekte was wat liggaamsdele letterlik kon afval want dit vrot af want jy kon nie meer die pyn voel nie. Kan jy sien dat pyn in daardie opsig 'n geskenk is? Een geskenk wat sê, hoorie, maar ek waarsku jou van als dinge wat gebeur. Matteus 24 vers 10 sê, Jesus ook, hy sê, hierdie dinge moet julle maar net waarsku om gereed te wees vir wat voorlee. Julle gaan baie swaar kry, net omdat julle Christen is. Wow! Iewers het ons narratief begin leef dat Christene nooit gaan pyn nie. En ek prys die Here dat Jesus nooit vir ons gesê het, julle gaan nooit pyn nie, want kan jy dink hoeveel vrae sou ons dan gehad het? Maar hy sê nie, inteendeel, julle gaan het vrek moeilik hê. Inteendeel, hierdie lewe is baie hard, baie pyn, baie seer, maar hou moed, ek het klaar oorwin. En hier sê hy ook, julle gaan baie swaar kry, net omdat julle Christen is. Juist omdat jy 'n volgeling van Jesus is, gaan jy pyn beleef. Nou ek weet, dit klink nie soos 'n geskenk nie. Ek weet, jy sê, wow, maar dan sê ek uit, maar hy sê, luister klaar, daar is 'n geskenk hierin. Hou net aan, hou net vas. Ouers, julle verstaan pyn. Want sien, ons hou van die Bybelversie wat sê, tigtig die wat jy lief het. Dan sê ons, ja, nou maak het sin. Hoekom doen ons dit? Hoekom tigtig jy die wat jy lief het? Want jy gee hulle 'n bietjie pyn, 'n bietjie 'n brandbout of 'n hand of 'n wat ook al, of bietjie wat jy met hulle raas, want hulle sê, nee, maar nou emosionele pyn. Hoekom doen jy dit? Want jy wil keer en hulle waarsku dat hulle nie verder seer kry nie. Jy leer jou kinders, moenie aan daai ding raak, hy gaan jou brand. Moenie aan hom raak nie, dan los hy dan brand en dan sê hy, maar okay, nou het jy pyn beleef. Nou het jy je les geleer, jy besef, want as jy aanhou met dit, gaan het jou verder verwoes. Sien, ons huwelike het pyn. En pyn sê, iets is nie reg nie. Ons finansies maak ons seer. Dit sê vir jou, iewers is iets nie reg nie. Dis wat pyn doen, dit waarsku jou en my. En sê, pas op, jy gaan jouself verder verwoes. Verslawings. Soveel mense probeer met daai een in die familie of daai drie in die familie of daai vriende praat en sê hou asseblief op hierdie dwelms, hierdie drank, hierdie gebruik, hierdie ou habit van jou. Dit maak pyn. Nee, dit maak nie my seer nie, maar dit maak almal om jou seer. Dit maak pyn en dit gaan jou lewe op die ou end heeltemal verwoes. Sien ons koppe hak vas, want ons soek die geskenk in die pyn. Daar is nie geskenk in die pyn nie. Die geskenk kom na die pyn. En ek dink dis hoekom ons baie keer vashak. Soveel mense het vir jou probeer sê, oh ja, nee, nou 'n ding gebreek. Man, weet jy wat die plan is, die rede is dit. Ons wil sê, there is a reason for the season. En soveel keer het dit jou net nog seerder gemaak. Net nog meer verward gemaak en dink, hoe kan hierdie goed wees vir my? Daar is verduidelik vir my, hoe kan dit goed wees dat my man nie mee is nie? Hierdie pyn wat ek beleef, wat fisies my hart, dis emosioneel, maar dit voel fisies of my hart gaan breek. Hoe kan dit goed wees? Maar sien, dit is nie in daai pyn nie. Die geskenk lê nie in daai pyn nie. Die feit dat jy pyn beleef, beteken jy leef nog. Sien, daar's 'n geskenk. Die feit dat jy pyn ervaar, beteken jy, daar's iets, daar's nog 'n koneksie, daar's nog 'n lewendigheid. Maar dit lê nie in daardie pyn. Dit kom na die pyn. En dit het baie goed gebeur het so. Sien ons op die sportwêreld, probeer ons vir mekaar vertel, no pain, no gain, maar dan dink ons dis in die pyn. Die geskenk kom na die pyn. Ja, jy werk nou hard. Ja, jy oefen nou hard en jy wil by die Olimpiese Spele deelneem of jy wil vir Wêreldbeker rugby speel, maar die geskenk is na die tyd wanneer jy wel by die Olimpiese Spele uitdra, wanneer jy wel die Wêreldbeker wen. Sien, in daai oomblik van oefen maak die pyn nie sin nie. In daai oomblik van jouself weerhou van eetes en goedjies sodat jou liggaam gesond kan wees, daai pyn maak nie op daai oomblik sin nie, maar na die tyd is dit 'n geskenk. Die oorwinning soveel groter en dan voel jy maar die pyn was die moeite werd. Selfs mense wat sê ek sal weer deur daai pyn gaan om hierdie te beleef. Maar ek weet daar's vandag mense wat hierna kyk en jou pyn is so groot dat jy nie eers dit kan dink of probeer verstaan nie, maar dis wat ons baie keer doen. Ons probeer die pyn of die geskenk in die pyn sien, maar die geskenk kom na die pyn. Sien my bekering? Ek het pyn veroorsaak voor my bekering vir baie mense, vir myself. Ek het God, ek het die Heilige Gees betreer, ek het 'n klomp goed gedoen wat verkeerd was, wat pyn veroorsaak het. Maar toe ek tot bekering kom, toe is die verlossingsdaad wat vir my gepleeg is soveel groter.
Toe is dit wat God vir my kom doen, het soveel groter, die geskenk het na die pyn gekom, en is soveel meer, kan jy sien dat die geskenk nie in die pyn is nie, maar is na die pyn. En baie keer moet ons net eers deur die pyn kom. Ons wil baie keer die antwoord in die pyn hê. En as ek naar die Bybel kyk, en naar die geskrifte kyk, dan lyk het nie of die antwoord dadelijk kom nie. Vir party kom het een rikkie daarna, vir party maande, vir party jare, van julle loop met die pyn rond, en jy dink, wanneer gaan die pyn weggaan? Maar sien, ek dink jy nog nooit probeer kyk naar die geskenk na die pyn nie. Want jy probeer het in die pyn nog soek. Maar dit gebeur nie, want het gaan in Johannes 16 vers 20, Hy sê, dit verseker ek julle, julle sal huil en treur, maar die wêreld sal bly wees. Julle sal bedroef word, maar julle droefheid sal in blydskap verander. 'N vrou kry swaar wanneer haar tyd gekom het en haar kindjie gebore word. Maar wanneer die kindjie gebore is, dink sy nie meer aan die pyn nie. Sy so bly is sy dat daar 'n mens in die wêreld gekom het, net soos julle ook nou bedroef. Maar as ek julle weer sien, sal julle harte vol blydskap wees, en niemand kan julle blydskap van julle af wegneem nie. Jesus sê, daar kom 'n geskenk. Nou verstaan julle nie die pyn nie. Sy disippels, toe hy sê hy gaan weggaan, toe hy sê hy gaan sterf, hulle kon nie daai pyn verstaan nie, want daar is nie 'n geskenk in daai pyn nie. Maar die geskenk kom na die pyn. Enige vrou wat al 'n kind in hierdie wêreld ingebring het, normaal of met 'n keiser of wat ook al, jy weet daai pyn. En ek bedoel, daar is nie een vrou wat sal sê, oh, hoor die daardie oomblik, toe daardie kind gebore, in daardie oomblik het ek geweet, hier is 'n geskenk van God nie. Nee, eers na die tyd, haar liewe man, wie sy hand in blokkies en plat gedruk is in die kant, wat sy vasgehoud, hy het op 'n oomblik miskien gedink, ek wens ek het my laatste gehad, dat ek net nie kan voel wat sy nou aan my hand doen nie, want sy druk so, maar hy het op daai oomblik nie gedink, yes my vrou, hier is nou lekker, hier is 'n geskenk nie, maar na die tyd, toe hulle die kleintjie vashou, toe is die geskenk daar. En dis wat Jesus hier kom verduidelik. Hy sê, hoor hierso, jy gaan pyn in hierdie wêreld beleef, maar moenie laat die pyn jou ophou laat leef nie. Moenie laat die pyn jou laat stop en dink jou geskenk is verby nie. Die geskenk kom nog. Nee, en ons verstaan nie, ons weet dood is deel van ons almal se lewe, dis die een garantie wat ons almal het, maar ons verstaan nie hoekom ons geliefdes moet sterf nie. Ons verstaan nie hoekom ons hierdie pyn moet beleef nie, daarvoor gaan ons nie nou antwoorde kry nie. En die geskenk is ook nie dat hulle sterf nie. Maar daar is 'n ander geskenk en daar is ander geskenke wat beskikbaar is. Sien, wanneer ek en jy troos kry, is wanneer ons na iemand toe gaan wat weet wat die pyn veroorsaak en hoe om dit te hanteer. Dit gee my baie gemoedsrus as ek by 'n dokter of 'n spesialis opdaag en sê, luister, hier is verskriklik pyn of daai en dit, en hulle sê, weet jy wat, dis hierdie en dis daai en ons moet dit net so hanteer. Dadelik is jy kalm. En dis wat Jesus hier kom doen. Hy sê, ek weet van jou pyn. Ek weet precies van jou pyn, ek ken jou pyn, ek het dit self beleef, ek het ook 'n vriend aan die dood afgestaan, ek het ook gesien, my ma het gesien hoe ek sterf aan 'n kruis, verstaan, Jesus het ook geweet wat pyn betref. Maar hy sê ook vandag vir my en jou, ek en jy het pyn, en dan kom natuurlik beloftes. Sien, is nie net ek wat sê, dis nou 'n mooi beeld, na geboorte, kleintjie, waar daar is die pyn nie. Dis wat God vir ons sê in Openbaring 21 vers 4. Hy sal al die trane van hulle oë afdroog, die dood sal daar nie meer wees nie, ook leed, smart en pyn sal daar nie meer wees nie, die dinge van vroeër het verby gegaan. Sien, hy sê die pyn van nou, gaan in die toekoms die pyn van die verlede wees. Maar hy sê dit gaan weggaan. Hy sê nou laas is en hy sê die dinge van vroeër het verby gegaan, wanneer ek en jy weer in die huis van die Here is, gaan ons nie pyn ken nie. En hy gaan sê, dit gaan verby wees, hy gaan nie meer trane wees nie, dis die belofte, hy sê, die geskenk kom na ons tyd op aarde. Sien aarde, ons lewe hier, dit wat ons so aan vastklou, is eintlik pyn. Dink bietjie jou hele lewe lang, is dit 'n pyn, is 'n pyn om gebore te word, en dan is dit 'n pyn om te leer loop, want jy val die hele tyd, en dan is dit 'n pyn om skool toe te begaan, en jy moet skoolklere dra, en jy moet leer, en dan is dit weer 'n pyn om weer universiteit, of waar te, jou eerste werk, daar is soveel pyne, goeie pyne, dit maak ons groei. God sê, ek is in het, ek is saam met jou daar, want ek weet hoe dit werk. Maar die geskenk kom elke keer aan na skool, en dan jy die geskenk van 'n werk of universiteit, en jy kan geld verdien, as 'n geskenk, want jy die harde werk gedoen, die pyn gedoen, die sport accolades gekry. Sien, as harde werk, as pyn wat gebeur, en soos ek sê, ek kan nie eers een uitsonder nie. Daar is soveel verskillende type pyn, so om voorbeelde te noem, gaan ek jou kop in gedagtes laat gaan, en gate laat afgaan. Dit gaan oor pyn vandag, wat sê, God, verstaan dit, God ken dit, Jesus het dit ten volle geken, maar hy sê daar is 'n geskenk na hierdie pyn, ek en jy moet net met dit aanhou, net vashou.
Jy kan miskien nou in jou gedagtes vir my sê, dis baie mooi, daar is oulike gedagtetjie, maar wat maak ek met vandag se pyn? Wat maak ek met hierdie hart wat fisies voel asof het sterf? Wat maak ek met hierdie bekommernis wat my in die nagte wakker met pyn? Wat maak ek met fysiese pyn? As jy elke dag fysiese pyn in jou liggaam het, dit maak jou klaar, dit breek jou af, dit maak jou dat jy nie meer met mense wil glimlag nie, want jy kan hierdie pyn fysies nie hanteer nie. Sien, ons wil dit verdoof en dis normaal. As jy al iewers in die nag wakker geword het met 'n tand wat 'n oop sene wee en daai pyn, nou dis baie mooi as jy nou niks merk en dink, "Ag, dis 'n mooi gedagte dat jou liggaam skree, "Wow, hier's fout." Natuurlik is daar fout, ek kan nie slaap nie, hierdie ding klop so, so jy verstaan die pyn, maar dan wil jy het verdoof. Ongelukkig wil ons wereldse pyn met wereldse goed verdoof. Ons wil wereldse pyn met dit wat die wereld vir ons bied verdoof, en dis hoekom daar soveel verslawings is, soveel ander sondes gebeur. Nou, sondes maak pyn, sondes maak dood, dis die loon van sonde. En daarom sê God, ek haat sonde, want sonde maak pyn. Het jy al gesien wanneer iemand dronk gery het en hulle ry iemand raak wat jy ken? Dis iemand anders se sonde maak pyn, en nou is daar fisiese pyn, daar is hartseer, daar is soveel goed, ons kan in soveel voorbeelde ingaan. Dis wat hy sê, hoorie, moenie hierdie wereldse pyne probeer verdoof met wereldse goed nie. Jy het iets meer as dit nodig, jy het iemand groter as dit nodig, jy het die geneesheer nodig, want is al hoe jy deur gaan kom, is van julle wat al jare en jare met pyn loop, en ek sê nie vir jou, hoorie, kom bou 'n brug en kom oor dit nie. God sê, kom na my toe. Ek ken jou pyn, en die geskenk gaan daarin lê, wanneer jy vir my kom vertel, wanneer jy my kom wys, en ek weet jy kan skop en sê, Here, maar jy weet hiervan, ek het dit al soveel keer voor die voete gelê. Paulus sê daarvan, hy sê, Here, ek vra hierdie doring in my vlees verwyder, en dan sê God, my genade is vir jou genoeg. Paulus, die geskenk hierna is meer as genoeg. Sien, Paulus se geskenk was, hy het God ontmoet. Paulus het die ewige lewe gekry, daai geskenk, want hy het aanvanklik teen dit geskop, en hy het die pyn van hierdie wêreld veroorsaak, en ook vir Christene. Ons wil ons harte verdoof. Ons wil hê dit moet ophou. Sien, iets wat ons van pyn af geleer het vandag is 1, dit laat jou stop en dit sê vir jou iets is verkeerd. En so sien ons dit in huwelike, in werke, in besighede, in finansies. Dinge is nie reg nie. Wanneer jy sonde doen, gaan dit pyn veroorsaak. So vandag kan vir jou sê, "Wow, waar doen jy iets wat pyn veroorsaak?" Miskien sê daar is nie ek nie, is iemand anders. Maar dan kan ek en jy sê, okay, maar hoe sny ek hier uit my lewe uit? Hoe stop ek daai mense uit my lewe sodat die pyn kan stop hier op aarde wat dit betref? 'N tweede ding wat pyn doen, pyn laat jou besef jy leef nog. Nou, dis 'n baie snaakse konsep, maar die feit dat jy nog pyn kan voel, fisies, emosioneel, geestelik, beteken jy leef nog. Beteken, daar's iets wat jy nog ervaar, dit beteken daar's 'n doel, daar's 'n plan, daar's 'n tyd vir jou hier op aarde, en ek weet daar's van julle wat net dit verby bid en sê, kan ek asseblief net nou sterf? Kan hierdie pyn net nou stop en is ondraaglik? En ek bid en ons bid vir baie van julle so en almal wat dit deurgaan, sê ons, Here, help, hier reik uit aan hulle. Daar's kinders wat oor hulle ouers bekommerd is, ouers oor hulle kinders, vriende oor mekaar wat sê ek kan die pyn sien, maar kan niks doen nie. Maar wat pyn doen is dit laat jou besef jy leef nog. En wanneer daai pyn verbygaan, dan waardeer jy lewe net soveel meer. Kyk wat het nou gebeur na COVID-19, waar ons net, wel is nog nie verby nie, maar nadat die grendelstaat verby is, dit het pyn veroorsaak om vasgesluit te wees en besig te kan nie oop nie, maar nou dat dit oop is, waardeer ons het soveel meer. Ons sien het sondag na sondag by die dienste. Mense waardeer het om kerk toe te kom, hulle voel, hoorie, ek voel weer lewendig, I'm alive. Want ek het dood gevoel, ek het pyn gevoel, ek het niks gevoel nie. Ek het melaats gevoel, want ek het eenkant in my huis gesit. Kan jy sien dat pyn, die geskenk kom na die pyn? Voor dit was kerk net niks nie. Voor dit was sondagdienste, ag, daar sal altyd wees. Skielik is al waardering. Dis so sonskyn na lang koue weer. Sien, jy sou nie sonskyn waardeer het as jy nie koue weer beleef het nie. As dit altyd net sonskyn was, en dit sou nou miskien jou redenasie wees, maar hoekom kan dit nie net altyd sonskyn wees nie? Want sien, ek dink dan sal ons net aanhou leef het en nie meer God gedank en eer het nie. As alles net goed gegaan het, so ons gedink het, maar is ek, en is jy, en is ons wat oulik is en goed is, sien wat pyn ook doen, is 'n derde ding, is dit draai my terug na God toe. Dis die vinnigste wanneer mense weer sê, Here, ek het iemand nodig. Sien, pyn maak jou kwesbaar. Engelse woord maak jou vulnerable. En vulnerable is goed. Ons leef in 'n wêreld wat die heeltyd vir jou wil sê hoe sterk en magtig en kragtig jy moet wees, maar Paulus selfskryf, hy sê, my krag kom juis in ding wanneer ek swak is.
Dus wanneer ek en jy pijn beleef in die wereld en naar die groot geneesheer toe gaan en sê, Here, ek kan hier alleen doen. Ek het lang probeer, maar net U kan my besigheid genees, die pijn wat ik daar beleef, my huwelik, my fysische lichaam. En ek weet van julle bid al lang hier en vraag voor, maar moet nie ophou nie. Het is God wat in beheer is en is God wat besluit, maar hy sê die geskenk om, wanneer jy vasthou aan my, en dit is Paulus' story, dit is die disciples' story, dit was Jesus' story, my seun gaan sterf hulle en hou vast aan my, glo dat ek jou weer gaan opwek en Jesus het dit gedoen. Lazarus se familie die pijn beleef van hom wat sterf, Jesus het dit self beleef, maar dan sê hy maar, sien die geskenk om na die tyd. Die vrouwen sou nie so blij gewees het oor Jesus' kuier, as Lazarus nie dood was nie. Maar toe hy pijn beleef en weer lewe beleef, te bring het weer een nieuwe leven vir hulle. Sien as specialiste en dokters, wat geest, wat fysisch ons pijn kan genees, en ek dank die Here vir hulle. Ek dank die Here vir medisyne, wat pijn kan verdoof, dank die toch, ons kan kinders in die wereld inbring, met epiduraal en verdovingsmiddels, en als hoef nie, en hulle kan een arm recht druk, en goed in onder verdoving. Maar ek prys die Here, dat hy beskikbaar is. Dat hy vir ons kom sê, hier is een geskenk na die pijn. Hou net aan dier die pijn. Ons kry dit reg op sportvelde. Ons kry dit reg op school om te sê, joh, ek moet nou leer. Jy moet net dier die examen kom, my kind. Swat net harder. As jy hierdeur kom, dan begin die leven. Ons kry dit reg, maar om een of ander rede, laat ons toe dat die duivel ons, wanneer ons fysisch en emotioneel en geestelik aangeval word, dat ons wil opgee. En sien nou sê hy vir ons, hou net aan. Daar kom een groot geskenk hierna, en vir partij is het hier op aarde nou, en ander, en vir ons allemaal wat in Jesus glo na die tyd, wanneer ons allemaal weer samen in die huis van die Here is. Maar hoor net hierdie gedeelte in Matteus 24, een gedeelte wat ook vandag, want sien die vraag is, wat doen ek met vandagse pijn? Daar is vandag ook pijn, nie net vir ons fysies as individue nie, maar ook vir ons as volgelinge van Jesus. Het is nie makkelijk om een Christen te wees nie, daar is pijn daarin betrokken, daarom sê hy, jy moet jou leven neerle en jou kruis opneem en my volg. Hy sê vir ons, het gaan moeilik wees, maar hy sê die geskenk aan die andere kant, is groter as wat jy ooit kan denk, daar is een geskenk na die pijn, maar hoor net hier in Matteus 24, en hierdie klink so, soos die tyd waarin ons nou leef. Dit sal ook al hoe meer uit die mode raak om kerk toe te gaan, en een Christen te wees. Wow. Wat echter hoog in die mode sal wees, is om mekaar om elke hoek en draai te bedrieg, en niks van mekaar oor te heen nie. Liefde gaan baie skaars word, want die mense sal nie meer steer aan wat God wil heen nie. Sien ons word verdoof, elke dag, ons sien pijn elke dag, ons lees koerant en ons kry pijn, ons sien die pijn van moord en doodslag en korruptie, ons raak verdoof dier die wereldse goed. Ons raak melaats van mekaar. Dis wat hierdie sê, hy sê, jy gaan nie meer liefde hê vir mekaar nie. Sien, dis wat die wereld doen aan ons. Hy sê, jylle moet echter, en hier is die antwoord, vir wat doen ek met vandagse pijn? Jylle moet echter nooit Godse hand los nie, nooit nie. So kan jylle seker wees dat jylle vir ewig saam met hom sal leef. Hoor hier die geskenk. Daarvoor sal hy self sorg. Een ding is echter seker. Al hierdie haat en vyandskap sal die boodskap van God in die wereld nie kan stilmaak nie. Al die pijn van die wereld kan die goeie nuus, die geskenk van God, van Jesus Christus, wat hy vir ons kom doen het, nie stilmaak nie. Kan het nie verdoof nie, het kan het nie uitpluis nie. Die goeie nuus wat God met ons sal uitkom, die goeie nuus van God moet en sal uitkom vir allemaal om te hoor. Oor die hele wereld sal het weer galm. Dit sal by elke nasie uitkom. Dan sal die einde van hierdie wereld kom. En dan hierdie deel. Dit sal natuurlik 'n nuwe begin vir elke gelowige beteken. Kan jy hoor dat daar 'n geskenk is na die pyn? 'N nuwe lewe. 'N aarde niet en vry. Sonder trane, sonder pyn. Hierdie is nie 'n fairy tale wat net nie gaan werk nie. Dit is wat God ons beloof en hy sê, maar hou vas in die pyn wat jy nou het. As jy vandag sukkel met dood of siekte of iets wat jy net nie kan verstaan, hou net vas met die laaste bietjie grein, hou net vas aan God. Want daar is 'n geskenk hierna. En ons sien dit nie dadelik nie, ons beleef dit nie dadelik nie, maar die geskenk van God se beloftes bly staan. Pyn fysies laat ons stop. En sê, daar is iets fout. En miskien is daar iets in jou leven wat sonde, jy sê, daar is sonde in jou leven wat pyn veroorsaak, stop met dit. Kry 'n geneesheer, kom by die enigste groot geneesheer uit, en sê, Here, maak jy my gezond, laat ek bekeer, ek wil my leven omdraai. Besef weer dan, laat jy leef. Ag, 'n plan is, 'n droom is, dat ek en jy ten volle kan leef, dat ons die leven kan waardeer, en sê, terwyl ek hier is, al is het pyn, gaan ek ten volle leef. Maar dan die derde punt, dat ek net weet, maar God is my redder. En as ek en jy pijn beleef en dit draai ons terug na God toe, is dit 'n geskenk.
dan het ons die geskenk beleef van wow, ek was daar, maar nou is ek nog nader. En het was pijn, maar die feit dat ek nader aan God is, is een geskenk. Job het het beleef. In een kwestie van ure het Job alles verloor en hy het pijn op pijn op pijn beleef. En het het een lang tijd gevat. Job het nie dadelijk gesê, oh, ek sien hier die geskenk van God en hier die pijn. Nee, hy het gestoei met het, maar hy het nooit God verlaat nie. En aan die einde was dit die geskenk wat God gesê het, duivel, jy het probeer om te sê, Job aanbid my omdat het makkelijk is. Maar sien, Job aanbid my vir wie ek is. En dis die geheim vir my en jou, wanneer ek en jy pijn het, kom ons draai terug naar God toe. Hy sal die pijn vir ons verdoof, hy sal die pijn vir ons beter maak. Hier die volgende lied wat Ansje en hulle doen, sê in die middel, daar waar jy nou is, jou pijn, allemaal sin is verskillend, allemaal sin is anders, partij is nou net dier pijn en hulle kan die geskenk sien, partij gaan hier die geskenk op hierdie tyd sien en sê, ek kan nie dink, hoekom moes ek hom of haar verloor het, ek kan nie dink dat ek dit moes herhaal het, of die bezigheid moes, ek kan nie nou die geskenk sien, en die feit is, as jy nader aan God gekom het, of nader aan God is, het jy reeds die geskenk ontvang. Kom ons luister hierna, en mag jy dit ook as een gebed is, en mag jy Heilige Gees vir jou openbaar, dat hy by jou is, saam met jou in die pijn, maar dat die geskenk en die belofte aan die einde nog steeds staan. You made me here again, Jesus.
Kom, ons sluit die oog. Vader, hier is een verschrikkelijke moeilijke onderwerp om vandaag oor te praten. Jy weet in my binnenste die pijn wat ik beleef om te voel, ek is niet waardig, ek kan nie hierdie ding saamvat, ek kan nie oor praat, want het is te veel, te groot. Ons beleef pijn elke dag in die mense wat ons lief het. Maar jy kom vandaag en sê, jy hoef nie dit te verduidelik nie. Jy hoef niet te proberen verduidelik hoekom sekere pijn nou met mensen gebeur nie. Al wat ons moet weten is, pijn kan ons stop om verder seer te krijgen. Het kan ons keer om verder verwoesting te saai in ons eie levens en andere mensen se levens, maar het kan ons ook weer laat besef, maar ons is levendig. Soos weer kan leef en voluit kan leef vir jy. Heere, maar die wonderlikste ding, die geskenk van pijn en napijn is, dit bring ons nader aan nie. En aan die einde van hierdie wereld, aan die einde van ons leeftijd op hierdie aarde, wanneer die pijn stop, kom die grootste geskenk. Wanneer ons met verheerlikte lichaam, jy kan loof en prijs. Here, dankie dat ons vandaag een klein stukje van pijn kan beter verstaan en besef, maar als toch geskenke wat hierna is. Van die mensen kyk terug en is so dankbaar vir hulle kinders, maar so het nooit beleef het, as hulle nie pijn van grootmaak gehad het. Pijn van om een tiener in die huis te, die pijn van keuses van waarin om te gaan, wat om te swat, die pijn van teleerstellings op een sportveld of in die klaskamer of by die werk. Die geskenk kom daarna, Here, want as ons aan u vasthou, is daar altijd een geskenk wat wacht voor ons. U is ons geskenk, Here Jesus, want u het vir ons klaar die pijn kom verdra. U het al die pijn reeds op u geneem en daarom sê, hou net moed, ek het klaar oorwin. Dankie vir die liefde voor ons, Here. Heilige Geest, ek bid dat u hierdie sal openbaar vir elkeen wat hierna luister, Here, want ek kan nie. Maar mag hulle ook in hulle pijn, u liefde beleef en beleef dat u nabij hulle is. Dankie vir soveel skrifverse wat u sê, ek is nabij die wat gebroken is van hart, ek is nabij die wat siek is, ek is nabij die wat hartseer is en ek sal hulle trane afdroog. Dankie dat u ons raak sien, Here, ons pijn raak sien en dankie dat u by ons is. Dankie dat u ons geskenk is wat ons vandag weer kan vier. Prys U in Jesus naam alleen. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag. Hierdie is nie makkelijk om net in so kort tydjie te probeer verduidelik jy. En soos ek sê, hierdie kan vir jare aangaan, wat ons het kan in verskillende kompartimente bespreek. Maar mag jy vandag, mag jy Heilige Gees iets in jou geopenbaar het en mag jy vrede vind in die pijn wat jy nou beleef. Ek wil herinner om na ons datums te kyk op ons webtuiste en op ons app en skakel die kerkkantoor. Kyk op Facebook ook, as het lomp goed wat gebeur vir die rest van Oktober, hou asseblief dit dop. En dan ook, gaan kyk vir Glow Up, Keerpunt en Stoom. Jou kinders beleef ook pijn op 'n ander manier, wat hulle miskien nie in woorde sê nie. En ons kan hulle ook daar help om te wys, maar een geskenk is beskikbaar vir hulle met die verhouding met Jesus Christus. Dis al hoe ons deur pijn kom, so wanneer ons baie naby aan hom leef. So wil jy nie ook hulle uitnooi en saam het saam met hulle kyk en het aanstuur vir klomp mense nie. Gaan kyk bykie wat doen Katinka die meis. Dit is so interessant wat daar gebeur by Glow en Glow Up is haar wapenrusting, sal soveel goed wat gebeur wat ons beskerm. Precies wat pijn doen, dit keer ons om seer te kry, verder seer te kry en daarom kan ons hierdie goed saambeleef. Ek wil vir jou dankie sê vir die geef van jou tiendes en offerande. Dankie dat jylle ons gemeente sy oesfeest bywoon, dat jylle die riem en rat en die bok van blerk aand en die aanbiddings aand. Dankie dat jylle hierdie goed bywoon, maar nog meer dankie dat jylle bly gee. Want so kan ons ander mense se pyn fisies verlig, ons kan hulle pyn emosioneel verlig en op 'n klomp maniere soos God ons lei. Dankie dat julle bly gee en ek wil bid, bly by daaroor en moet asseblief nie ophou nie. Die Here seën julle en ons sê vir julle dankie. Kom ons ontvang die seën. Here kom vandag en hy seën elkeen van ons met die geskenk van genesing. En hy sê, jy kan vandag al glo dat jy genees is. As jy glo dat my seën vir jou kom sterf het en opgestaan het uit die dood oorwin. Bring jou pijn na my toe. Kom gee dit vir my, sodat ek jou kan genees. Kom wys jy is kwesbaar en sê, Here, ek kan nie op my eie en ek het u nodig. Dis wanneer genesing gebeur. Vader, u kom vandag en u seën ons daarmee. Met hierdie groot geskenk van genesing, dankie, Heer. Ons bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Skakel asseblief hierdie week in, ons het ook oordenkings wat aanhou, wat hierdie bietjie verder vat, en ons bespreek pyn nog meer. Tot, geniet die naweek, tot ziens.